Goeienaand geliefdes, lekker om weer met jou te gesels vanmiddag. Ek hoop jy het 'n lekker Sondag gehad en dat die Here ons God nog steeds vir jou 'n goeie God en 'n werklikheid is. Kom ons sluit ons oë. Almagtige Here, dankie vir die voorreg wat ons het om kinders van God genoem te word. Seën ons vanaand met die woord, Here. Ek bid dat U dit vir ons sal lewendig maak. Here, U woord sê, U woord is soos 'n swaard met twee snykante. Vader, ek bid dat hierdie swaard deur murg en been gaan sny vanaand en dat ons die waarheid agter sal kom, Here. Seën ons ook in die hoor van hierdie woord, ook in die doen daarvan, Here. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Man, dis lekker om jou weer te sien. Ek hoop is vir jou ook lekker om my te sien. Die Here is goed en die duiwel is 'n vuilgoed. Jy weet, die duiwel kom om te steel, slag en te verwoes, sê die Bybel vir ons. En Jesus noem homself die vader van die leuen. Hy lieg en hy bedrieg. Hy vertel jou daar's nie hoop nie. Hy vertel jou jy kan nie meer nie. Hy vertel jou die siekte het nie einde nie of wat ook al die geval is. Maar ek wil vanaand vir jou sê, daar is hoop en sy naam is Jesus Christus. Amen. Nou ja, ek vandag bietjie met ons mensies gepraat oor hoe ons en waar ons beweeg en waar maak ons 'n verskil in mense se lewens. En ek wil vanaand vir jou vra om saam met my te lees in Johannes hoofstuk 3. Nou dis 'n lang stuk en ek kan dit nou nie weet op YouTube of op Facebook channels het jy ook net 'n sekere hoeveelheid tyd en ek kan om tyd te spaar gaan ek nie vir jou die hele verhaal lees nie, maar dit gaan oor die verhaal van Nikodemus. Jy het gehoor van Nikodemus. Nikodemus was deel van die fariseërs wat amper soos ons vandag sou sê deel is van die executive committee, die uitvoerende komitee. Jy weet, hy was in die hoofraad van die Sanhedrin en hierdie persoon wat 'n leviet of 'n priester was in die Joodse geloof, kom in Johannes 3 in die nag na Jesus toe. Hy kom toe die ander hom nie kan sien nie. Hy hoor daar's iets aan Jesus. Hy sien die wonderwerke. Hy hoor wat in die wandelgange bespreek word daar by die sinagoge. Maar tog is hy bang om na Jesus openlik toe te gaan vir vergelding van die ander ouens. Nou baie van ons dien die Here so. Ons is vol vuur op 'n Sondag om God te dien. Ons is vol vuur om te sê, Here, verander my kinders of Here, raak my liggaam aan, ek het 'n siekte. Ons is vol van die Heilige Gees en ons sê, prys die Here as God ingryp in ons situasie. Maar ek wil vir jou sê, Maandag, Dinsdag, Woensdag, dan wonder ander mense, is jy 'n kind van God? En ek sien dit nie net by mense wat Sondag kerk toe gaan nie. Ek sien dit by ouderlinge. Ek sien dit by pastore wat eintlik veronderstel is om te sê, Here, my hele lewe is uitverkoop aan Jesus Christus. Maar hulle leefstyl, hulle manier hoe hulle jou groet op straat, laat my meer dink aan 'n geestelike hoogmoed. Laat my meer dink aan 'n meerwaardigheid. Hulle is tog so bly. Hulle is nie 'n tollenaar soos ek nie. Sondaar soos ek nie. En ek wil vir jou sê, my broer en suster, dit is 'n baie gevaarlike plek om te wees. As jy dink, jy het dit gemaak. Want ons almal het Jesus Christus nodig. Jakobus skryf vir ons, hy sê, as jy nie sonde het nie, dan lieg jy. Johannes sê dit ook. Hy sê, ek en jy het 'n redder nodig. Ek en jy het Jesus Christus nodig om ons skoon te was van al die sondes wat daar is. So as jy nie sonde het nie, dan is Jesus ook nie vir jou daar nie. Want jy het hom nie nodig nie. Jesus sê inteendeel vir die fariseer, hy sê, ek het nie gekom vir die gesonde mense nie. Ek het gekom vir die siekes. Ek het gekom vir die wat verlore gaan, sodat hulle kan hoop hê om in die hemel te kom. Maar baie van ons vandag dien Christus met hierdie halwe meerwaardigheid. Dankie Here dat ek net nie so Sondag soos daai mense daar in die plakkerskamp nie. Dankie Here dat ek nie soveel drink soos my bure nie. En ek wil vir die Here net vertel hoe goed ek is.
Here, dankie dat ek in tale praat. Dankie, Here, dat ek vir siekes bid. Paulus sê vir ons in 1 Korintiërs 12, 13 en 14, hy sê, ek praat meer in tale as julle almal. Hy sê, maar as dit nie in liefde gedoen word nie, dan kan jy selfs die taal van 'n engel praat. Jy gaan die hemel mis. Nikodemus kom in die nag na Jesus toe. Ander sien hom nie. Geheimsinnig. Here, ek sien al hierdie wonderwerke. Ek sien, Here, dat mense se lewens verander. Here, ek sien dat iets is besig om te gebeur, Here. Ek wil weet, is U die Messias? Is U die God wat gesê het, U kom aarde toe om ons te red, Here? Want jy sien, ons het so wetenskaplik geword, ons wil alles beredeneer. As dit nie wetenskaplik bewys kan word nie, dan glo ek dit nie. Dink bietjie hoe ongelowig het ons geword oor die bonatuurlike. Ek kyk in die eie omgewing waar ons beweeg en ons het vanoggend weer 'n persoon gehad wat getuig het oor hoe God hom genees het van limfoomkanker. En ek sê altyd vir die mense, iets wat ek boom Isak Burger geleer het, is, jy kan nie met 'n ou stry oor sy getuienis nie, want die Here sê in die woord, die man was blind, Jesus het hom gesond gemaak, en hulle val hom aan, en hulle sê vir hom, man, hoe het jy gesond geword? Hy sê, ek weet nie van al hierdie politiek nie, wat ek wel weet, ek was blind, maar nou kan ek sien. Ek weet nie van al die ander goed nie, ek het limfoomkanker gehad, God het my aangeraak, en ek is genees. Nou ek kan daarvan getuig, u wat ons ken weet, my eie seun het limfoomkanker gehad, non-Hodgkins, hulle sê die ding spring, maar weet jy wat, God gryp in, en die Here ons God raak sy liggaam aan, en hy kind is genees, tot vandag toe, in die naam van Jesus, en hy is meer as 'n jaar al skoon, van kanker, en die dokter staan verstom, want hier is 'n wonderwerk, ons weet nie om dit te verklaar nie, Nikodemus, ek kan nie, Nikodemus vra, Here, maar hoe moet ek weer gebore word, ek kan mos nie weer in my moeder skoot ingaan nie, Here, Jesus sê vir hom, nee, Nikodemus, jy dink met jou verstand, hoe gaan jy weer gebore, 'n natuurlike geboorte, nee, Nikodemus, jy moet 'n geestelike weergeboorte kry, jy moet teruggaan, by Jesus Christus uitkom, en sê, Here, kom maak my nuut, ek wil bekeer hê, Here, ek wil my lewe verander, en dan moet iets gebeur in jou lewe, jy kan nie net 'n gebedjie bid en sê, Here, red my, en nou gaan ek maar terug, na my weet toe nie, die Bybel sê, hond gaan nie na sy braaksel toe terug nie, jy moet tog sê, Here, ek wil my lewe verander, Here, ek wil nie meer so drink nie, Here, ek wil nie meer hoereer nie, Here, ek wil nie meer hierdie gemors op my telefoon of op my rekenaar kyk nie, Here, ek wil nie meer hierdie acid of wat ook al ek gebruik, of cat of hoe dit ook al, Here, ek wil nie meer hierdie dwelms gebruik nie, ek wil verander, Here, ek wil by U uitkom, Here. Here, U moet 'n bonatuurlike werk vir my doen. Jy sien, en dan kom die wêreld, en hulle maak ons weird. Hulle sê, nee, ons is, weet, anders. Maar ek wil vir jou sê, die Here sê, dit is goed om anders te wees. Hy sê, ek en jy is in hierdie wêreld, ons is nie van hierdie wêreld nie. Hy sê, daar wag 'n ewigheid saam met hom, daar wag strate van goud, daar wag huise van goud, daar wag safiere en rubyne, wat sommer gaan oop en bloot lê, want ons gaan in die hemel rondloop saam met Jesus, en sy liefde, en sy lig, daar gaan geen donker wees nie, want God is die lig, en hy is daar. Weet die duiwel kry dit reg, om baie keer as ons oor hierdie goed moet praat, om ons onkundig te laat voel, hy laat jou minderwaardig voel, hy laat jou dink, jy ken nie die Bybel nie, ek wil vir jou sê, my liewe broer en suster, die duiwel ken die Bybel baie beter as ek en jy. Hy kwoteer hom so. Maar ons het dit nie nodig nie. Ons het Jesus Christus nodig. Ons het die Heilige Gees in ons nodig. Nie dat ek sê, jy moet nie jou Bybel ken nie, verstaan my mooi, jy moet jou Bybel lees. Maar baie van ons is so geworry, ja, wat gaan ek maak as die duiwel nou kom en hy ken die Bybel en ek kan nie al hierdie goed onthou nie. Weet jy wat? Die bloed van die lam, die bloed wat Jesus aan die deurkosyne gesmeer het, die bloed van die lam wat in jou hartsdeur gesmeer is, sê vir die duiwel, pass over, this child belongs to me. Ek wil jou uitnooi, wil jy nie maar weer, sê Here,
Ek sien hierdie wondertekens, ek hoor hierdie wondertekens. Vader, maar ek gaan nie dat minderwaardigheid my keer nie. Ek gaan nie dat mense my laat dink, ek is nie goed genoeg nie. Ek wil vandaan vir jou sê, jy is goed genoeg. Jesus het jou by die naam geroep. Inteendeel sê hy, jou naam is in my handpalm gegraveer. Jy is myne. Ek het 'n prys betaal vir jou. Jy is nie sommer net nie. Jy is 'n kind van die lewende God. Mag jy dit onthou in hierdie week wat voorlê. Jy hoef nie in die middel van die nag, want niemand jou sien, tot Jesus te nader nie. Jy kan môre in Pick n Pay, jy kan môre daar op die fabrieksvloer, jy kan waar ook al jy gaan, sê, Here Jesus, U stap met my. Here Jesus, U maak vir my die pad oop. As jy in 'n hering ingaan, of jy het met die unies te doen, kan jy sê, Here, ek bid dat U my sal krag gee om hierdie vergadering deur te sien. En ek wil vir jou sê, die Here ons God is getrou. Hy's nie 'n leienaar soos ons mens nie. Nee, hy sal jou by die hand vat en hy sal jou dra. Mag die Here jou seën. Mag jy onthou, moenie soos Nikodemus dink, jy moet teruggaan in jou moeder skoot nie. Nee, jy het 'n geestelike geboorte, of 'n wedergeboorte nodig. En dit beteken, jy moet Jesus innooi in jou hart. En jy moet sê, Here, ek aanvaar U as my redder en my saligmaker. Here, help my om my lewe te verander. Help my om te bekeer, Here. Ek was op pad na sonde toe, maar nou draai ek weg, Here, en ek kies die pad van Jesus. En onthou een ding, voor ek afsluit. Die pad na die Here toe is 'n nou pad. Daar is nie baie duisende mense wat dan loop nie. Al dra hulle wit dasse en mooi suits en Bybel onder die arm. Is nie noodwendig dat hulle op hierdie enkel paadjie loop nie. Jy het Jesus Christus nodig. Jy moet wegkom van jou sondes. Moenie na mense kyk nie. Fokus jy op Jesus en doen wat die Here vir jou sê om te doen. Mag die Here jou seën. Hoor my hart vanaand is om niemand kritiek op iemand te gee nie. Maar ek sien te veel mense wat kwaad is vir die kerk, want mense in die kerk het hulle seer gemaak. Fokus jy en ek op Jesus Christus. Kom ons sluit af. Here, dankie dat ons vanaand so oor Nikodemus kon gesels. Vader, ek bid dat U ook hierdie woord in ons hart gaan lewend maak. Here, en dat ons Johannes 3 gaan lees en dat ons gaan sien, Here, dat wat hy vir U gevra het en hoe hy dit vir U gevra het. Here, baie van ons ken Johannes 3 vers 16 uit ons kop uit. Ons weet nie wat het daarna toe aanleiding gegee nie. Ons weet nie hoe dit in die Bybel gekom as ons nie eers weet dat Nikodemus in Johannes 3 dit vooraf gaan, Here. Vader, help ons om hierdie stukke te lees en te weet, Here, daar's 'n boodskap daarin. Seën hierdie woord, Here, seën hierdie boodskap in ons harte en mag die Heilige Gees dit vir ons lewend maak. Seën dit, gebruik ons in hierdie week in Jesus naam. Amen. Die Here seën jou. Gaan in vrede. Shalom.